Welkom by ons video oor die voorbereiding van finale rekeninge vir klein besighede. Ons sal ondersoek hoe hierdie rekeninge finansiële prestasie en posisie opsom en noodsaaklike inligting verskaf insigte vir sake-eienaars aan die einde van 'n finansiële periode. Die handelsrekening is noodsaaklik aangesien dit bereken die bruto wins of verlies uit handelsaktiwiteite. Dit help besighede verstaan die winsgewendheid van hul kernbedrywighede voor met inagneming van ander uitgawes. Volgende verskaf die wins- en verliesrekening die netto-wins nadat alle uitgawes afgetrek is. Hierdie rekening is noodsaaklik vir die beoordeling van die algehele winsgewendheid van die besigheid gedurende die finansiële tydperk. Die balansstaat is 'n momentopname van die besigheid se finansiële posisie. Dit lys bates, laste en eienaarsbelang, wat 'n omvattende beeld bied van wat die besigheid besit en skuld. Die staat van kontantvloei spoor kontantinvloei en uitvloei oor die finansiële tydperk na. Hierdie staat is noodsaaklik om die likwiditeit en kontantbestuur van die besigheid te verstaan. Dankie dat u ons video oor finale rekeninge vir klein besighede gekyk het. Ons hoop dat hierdie inligting u help om u besigheidsfinansies effektief te bestuur en u reis na groei en sukses ondersteun.